Chair, I will not break tradition today by sticking to the agenda or the item supposedly to be spoken about, so excuse me for wearing off a little bit. I've checked the weather. Daar's beslis donderweer en bliksemstrale op pad. We used to sing in the ANC when there was still leadership that could understand Inde lendlela sihamba yo. I remember the days when we could freely shout "Umshini wam, umshini wam, yawulethu umshini wam." I remember these songs because I carried that AK in the bush myself, not sit on Facebook and blah blah. Agbare voorsitter, die res van my toespraak sal in my moedertaal gebeur vandag, Afrikaans. Soos die uwe raadslid van die ANC gesê het, sekere mense verstaan nie Afrikaans nie. Baie van ons is Afrikaans. Al is jy nie blank of swart of Khoisan nie, maar daai taal sal jy verstaan. Agbare voorsitter, jy hoef nie vir 'n bokkom te gaan soek nie. Jy kan hom uitreik, hy lê daar. Nou sê ek vir hierdie groep, hierdie mense wat sit in die nasionale gange, hierdie leierskap wat VAT wil kry vir 10 miljard en dan sê SARS eergister, but we raised an extra 10 billion, we don't need the VAT. Julle mis die bokkons want julle kan nie ruik nie. The inner city development, die binnestadsontwikkeling, voorsitter, het nie land nodig nie, want die bloody ANC regering sit met daai land in Kaapstad. Laat hulle Wingfield en Ysterplaat en Youngsfield wat die weermag besit, gee het vir die stad, want julle weermag is moer toe. Julle het nie 'n weermag nie. So gee daai land vir die stad, dan bou ek vir jou 'n donderse huis. Laastens, voorsitter, julle het nie Ysterplaat nodig nie, want julle bloody radiators werk nie eens op daai lange baan nie. Laastens, voorsitter, gee Simonstad vir die mense wat wil visvang, want julle vloot is ook nou des te moer toe. Julle het nie eens 'n kanoe om ons te verdedig nie. Voorsitter, ek sê vir hierdie raad, vandag trek ons 'n lyn, want hierdie mense soek leiding en die bloody leiding sit hierso in hierdie raad. Baie dankie.